Manne, moet jy elke dag jou geldjies tel om jou meisie op 'n date te vat? Wel, ons gaan jou help spaar. Hallo MK kykers, my naam is Benny Begroting. Vandag gaan ek julle 'n paar triks wys hoe om 'n meisie se knieë lam te maak sonder om 'n sent uit te haal. Kom ons gaan na strategie 1 toe. Okay. Hallo MK kykers, soos julle weet, en dames veral, julle love blomme. Maar wie wil nou blomme koop as jy die kan pluk of steel? Okay MK kykers, kom ons beproef die tegniek. Hello, thank you. Hi. Did it work? I don't speak Afrikaans, I only speak English. Did it work? Oh, did it work? Oh, yes it did, thanks. Soos julle kan sien, daai tegniek werk. Okay MK, soos julle kan sien werk my tegnieke perfek. Nou vir strategie 2. SMS'e kos verskriklik baie geld. Hoekom skryf ons nie net eerder 'n briefie nie? Ja, dude, maar wat van al die bome wat afgekap word om papier te maak en stuff, hè? Peace out. Hou voete hou, hou voete hou. Okay MK, soos julle weet, ons ouens gaan vir persoonlikheid. Maar girls, julle weet hulle gaan vir looks. En haar produkte is flippend duur. So wat ons gebruik is natuurlike produkte. Ah, oorlewing in die grootstad vir die metroman. Ja. Okay, soos julle weet, is die looks van 'n beursie vir girls ook belangrik. En hierdie is 'n maklike tegniekie om 'n beursie te maak bitterlik dik lyk. Ah, ek verstaan. Jy kan eintlik enigiets in jou beursie druk, solank dit net dikker lyk. Huh, slim. Nice. Ja, cool. Okay, kom ons gaan kyk hoe werk die volgende tegniek. Okay MK, nog 'n tegniek wat werk is. Meisies is mal daaroor as jy vir hulle ietsiekie te drink stuur. Ekskuus tog dame, hierdie glasie kraanwater kom van daai ou dae af. Right. Sjoe. Okay MK, soos julle kan sien, is dit vir my, Benny Begroting en vir julle moontlik om 'n girl op te chat met 'n budget. So van UJ se kant af, waar die girls baie is en die geld min is, ciao.